The 14th edition of the Concours Mondial du Sauvignon was recently hosted by Sauvignon Blanc South Africa in Franschhoek. A first for South Africa, but not surprising as South African Sauvignon Blancs are rated among the best in the world. Stay tuned for an insight on this, but first, over to Lisa Roberts for the latest agricultural news. Elanco, we are driven by our vision of food and companionship, enriching life. In today's news, Fair Play, the movement against dumping and illegal trade, has called for anti-dumping duties on Irish chicken. This follows after South Africa lifted the bird flu ban, which has been preventing imports of chicken from Ireland since 2021. This, together with the recent suspensions of anti-dumping duties, have caused Irish poultry producers to flood South Africa with dumped chicken imports. Irish chicken producers are, however, facing anti-dumping duties of 158% on consignments of bone-in chicken, such as leg quarters sent to South Africa. These duties might only come into force in August. Approximately 18,000 cows were killed in an explosion at a dairy farm in Texas earlier this week. According to a report on Fox News, the cows were in a holding area before being brought in for milking when the blast occurred. The fire from the explosion spread to the dairy building and into the holding pens where the cows were kept. The American Animal Welfare Institute told news agencies that this may be the deadliest barn fire involving cattle since the organization started tracking barn fires in 2013. The cause of the fire is still under investigation. En 'n hailstorm het onlangs miljoene rand skade aan avokado en neutoeste by Lewobo in Limpopo aangerig. Jong avokado boompies se blare en takke is afgeslaan sodat net die stamme nog staan. Macadamia neute wat oesgereed was, is afgeslaan en kan nou opgetel word. Maar pekanette is ook deur die haalstukkend geslaan. Skade is ook aan bosbouplantasies en piesangaanplantings aangerig. Dit is dan ook vandag se nuus, maar bly ingeskakel. Die 2023 Concours Mondial du Sauvignon Blanc is vanjaar vir die 14de keer aangebied, die eerste keer in Suid-Afrika en ook vir die eerste keer buite Europese grense. Ek gesels vandag met R.J. Botha van Sauvignon Blanc Suid-Afrika en twee van die uitblinkers, Villera Wines en Darling Wijnkellers. R.J., ja, ons begin met jou agtergrond oor die Concours Mondial du Sauvignon Blanc kompetisie. Ek hoop ek spreek dit reg uit. Jy spreek dit perfek uit. Ja. Ja, weet jy, Concours Mondial du Sauvignon is die grootste internasionale kompetisie wat 100% fokus net op Sauvignon Blanc. En dit is regtig waar, dit is soos ek nou gesê, dit is die grootste Sauvignon Blanc kompetisie. Dit is gefokus op internasionale wyne. Weet so wyne van reg oor die wêreld skryf in. So dit is regtig waar 'n ongelooflike groot platform en 'n maatstaaf wat ons as Suid-Afrika ook kan gebruik om te kyk hoe vorder ons en hoe lyk ons teenoor ander Sauvignon Blancs van die wêreld. En regtig waar, dit is soos die wat se Engelse woord daarvoor, the cream of the crop as dit nou kom by Sauvignon Blanc kompetisies in die wêreld. Gesels bietjie met ons oor Suid-Afrikaanse deelname vanjaar. Ja, dit in die verlede, hierdie jaar was 'n rekordjaar vir Suid-Afrika, wat ons baie trots op is. In Concours Mondial du Sauvignon was hierdie jaar regtig 'n rekordjaar vir Suid-Afrika. Ek dink daar's 'n paar faktore wat tot dit gelei het. Ons was die gasheerland hierdie jaar vir die kompetisie, so
Ek dink dit was makliker vir ons lede om in te skryf, maar ook ek dink hulle het 'n klomp waarde daarin gesien hierdie jaar omdat ons die gasheerland was. Het hulle 'n ongelooflike klomp waarde daar gesien. Ek dink hulle het meer geleer oor die kompetisie en ook meer geleenthede gesien in die kompetisie vir hulle self. So ek dink dit het daartoe gelei dat daar regtig waar 'n baie groter belangstelling was van ons Sauvignon Blanc produserende lede. Wat is die waarde van hierdie kompetisie vir Suid-Afrika? Daar is soveel kompetisies waarvoor Suid-Afrikaners kan inskryf. Ja, weet jy Lise, die waarde vir die kompetisie is vir Suid-Afrika 'n ongelooflike groot bemarkingsgeleentheid en dit is eintlik waar die gedagte van die kompetisie om dit in Suid-Afrika te hou begin het. Ons het amper 5 jaar terug het ons begin gesprekke voer met Concours. Jy weet, ons die gasheer was eintlik Sauvignon Blanc Suid-Afrika wat 'n nie winsgewende organisasie is, wat ons het lede en ons sien onsself as 'n organisasie wat eintlik 2 groot doele het. Die een groot doel is om Sauvignon Blanc van Suid-Afrika te bemark en verkope te bevorder. En dan is 'n ander been wat 'n tegniese been is waar ons probeer om op ons produsente en ons wynmakers en ons wingerdboukundiges te help op tegniese vlakke en om beter wyn te kan maak. Nou weet om seker te maak dat ons bly relevant in die wêreld van wyn. Om te dink dat ons is eintlik 'n baie klein produserende land as jy dit vergelyk met van die ander lande. So Sauvignon Blanc Suid-Afrika het die 2 bene en ons het aan die tegniese kant het ons regtig waar is Suid-Afrika, ons is een van die beste lande as dit kom by ons. Ons reis gereeld, so ons wynmakers weet wat in die buiteland aangaan. Ons werk baie nou saam met die universiteit, so daar's 'n klomp navorsing, maar die bemarkingskant het ons altyd gewonder, hoe kan ons meer internasionaal blootstelling kry en hoe kan ons meer met ons internasionale ewe knieë saamwerk om Suid-Afrika op 'n groter platform te sit. En dit is waar die gesprekke met Concours gekom het. So die waarde van Concours is eintlik die groot bemarkingseffek wat dit gaan hê. Ons het 'n groot klomp internasionale proevers Suid-Afrika toe gebring met die gedagte om sy Sauvignon Blanc te bemark, maar eintlik om Suid-Afrika te bemark. En dit was die groot doel agter dit gewees is om Suid-Afrika te bemark, om nie net ons wynlande nie, maar die hele Wes-Kaap en die hele omgewing te bemark vir ons gaste. So almal wat genooi is internasionale wynproevers, skrywers, kopers, jy weet. So enige iets wat as hulle weggaan huis toe, moet hulle oor Suid-Afrika skryf, hulle moet ons wyne koop. Ek bedoel, ons het kopers van groot supermarkte in Europa en in die VK hier gehad. Jy weet, hulle moet hopelik meer Suid-Afrikaanse wyne verkoop. Joernaliste wat meer oor Suid-Afrika moet skryf oor wat hulle hier gesien het. En dit was die groot rede agter dit. Dit is 'n groot bemarkingseffek vir Suid-Afrika. Nie net Sauvignon Blanc, maar vir hele Suid-Afrika. Ek praat binnekort met 2 van ons uitblinkers, maar hoe het Suid-Afrika gevaar? Ongelooflik goed. Ek moet sê, ons is baie trots dat ons het die beste gehoute wynklas gewen. En die gaste Sauvignon Blanc van Darling was een van die top, was die revelation van Suid-Afrika. Nou ons het in totaal het ons 26 goue medaljes gewen in Concours. Ek bedoel, dit is regtig waar ongelooflike groot prestasie gewees. En ek dink dit is ook dit wys so 'n bietjie vir die wynwêreld ook dat luister hierso ons maak ongelooflike goeie wyne. En ek dink dit beklemtoon dit eintlik net dat ons dat die kopers wat hier was en die internasionale media wat oor ons lees nou net eintlik besef dat luister Suid-Afrika, hierdie klein landjie op die punt van Afrika maak ongelooflike van die beste wyne in die wêreld. Hoe lyk die toekoms van Sauvignon Blanc in Suid-Afrika? Is daar plek vir groei? Moet ons groei? Ja, weet jy, die wynwêreld op die huidige oomblik is nogal, ek dink ons is in vir 'n tawwe paar maande.
Ek dink dit is nie net 'n Suid-Afrikaanse gevoel nie, ek dink dis 'n wêreldgevoel. Ek dink die wêreldekonomie is onder druk. Maar ek wil altyd so half die silwer lyntjie sien en ek het nou die dag met iemand gepraat en sê hulle, weet jy, ons het meer goedjies soos Concours nodig. Ons het meer, hoe wil ek sê, groot drome nodig. En ek is nou partykeer tot my eie spyt 'n groot dromer. So ek dink ons moet nie hierso stop nie. Ek dink ons moet nog verder gaan. Ek dink Suid-Afrika het 'n ongelooflike groot geleentheid. Ek dink die wêreld sien ons nou raak. En het ons raak gesien voor Concours ook. Ek dink die wiel draai stadig, maar vir ons op die oomblik, ek dink regtig waar ons is in 'n baie goeie plek. Ons het nie meer groot volume surplus wyne in Suid-Afrika beskikbaar nie, wat beteken die navraag na ons wyne raak groter. Wat beteken pryse wat ons kan beding is beter. So ek dink regtig waar in die volgende 2 jaar is daar 'n blink toekoms. En wie weet, miskien bring ons eendag die groot kompetisie ook hiernatoe. Die mamma kompetisie van Concours. Maar kom ons gee eers 'n bietjie rustyd nodig, dink ek, voor ons hom aanpak. En so gesels R.J. Botha, hy is van Sauvignon Blanc Suid-Afrika en ook wynmaker by De Kleine Zaltse. Volgende gesels ek met Darling Wynkelers. Nou, hulle het vir hulle Gustus Sauvignon Blanc 2020 het hulle die Revelation Suid-Afrika toekenning ontvang vir die wyn wat die beste presteer het. Ek praat met Pieter Neil Rousseau. Pieter, Neil, hoe lank is jy al by Darling Wynkelers betrokke? Ja, ek het begin in 2014, het ek begin hierso, so 2015 was my eerste oes. So ons het toevallig eergister, het ons 9de oes klaar gemaak, ja, het ek my 9de een klaar gemaak. Ja. Nou hierdie spogwyn van julle, die Darling Cellars Gustus 2020 was jou werk. Deel met ons 'n paar geheime oor hierdie betrokke wyn en ook oor die oesjaar. Ja, ek dink die eerste groot geheim van hierdie hele wyn is dat ek was nie alleen verantwoordelik vir hierdie wyn nie. Hierdie wyn is gemaak deur 'n span. En as ek praat van 'n span, dit is letterlik uit die wingerd uit, in die keller deur die bottelering. Ons het regtig waar ongelooflike ondersteuning van ons produsente. En weet as jy nie hulle inkoop het op 'n projek nie, dan gaan dit maar sukkel. So ja, dit is spanpoging, produsente deur kellerpersoneel, bottelering, almal het 'n hand in die paai by hierdie wyn en ek dink dis miskien dalk hoekom hierdie wyn uitstaan. Want ons het verskillende opinies gekry. Maar as ons teruggaan na die wyn as dit self is, en ek dink dit is nogals vir my baie uniek aan hierdie wyn dit is gemaak van 2 baie spesiale blokke. Die wingerde is redelik naby aan die see. Die een is 'n bosstok en hy kyk die hele dag uit op die Weskus. Jy weet hy het direkte invloed van die koue seelig. Jy weet hy kry eers laat in die oggend 'n son en dan laat in die aand. Dan weet dit hy 'n rustige sonsak. Letterlik as jy in die blok staan en dan kan jy sien hoe die son in die beste sak. En die ander een is weer 'n opleiblok, 'n bietjie hoër as hierdie ene, ook hoog in die Groene Kloof koppe. En hy kyk weer meer Robben Eiland toe. So die twee het heeltemal verskillende geurprofiele, maar jaar op jaar werklik twee net ongelooflik saam. En ek dink dit is wat hierdie wyn so uniek maak. 2020 weer vir ons was 'n baie goeie jaar gewees in Darling. Maar dit was mos nou die jaar wat COVID begin het. Ons het letterlik toe die 26ste die land toemaak het ons laaste wyn in die vader gesit. So dit het almal nou lekker gerus. Maar ja, maar 2020 oor die algemeen vir ons in Darling was regtig 'n baie goeie jaar gewees. Ons het 'n goeie oes en baie mooi druiwe ontvang. Nou daar was 152 inskrywings van Suid-Afrika af. En julle wyn het algeheel die beste presteer. Wat sê dit vir julle? Ja, weet dit hou ou nederig en dit hou jy op jou knieë en dit jy weet en sê maar net dankie elke keer. Jy weet dit wys maar net die uniekheid van Sauvignon Blanc en ook die Darling area. Dit is nogals my baie belangrik, jy weet, Darling het 'n unieke klimaat. Ons het 'n unieke terroir, ons het hellings, ons het die direkte invloed van die see. So dit wys net dat al hierdie aspekte net daai jaar presies perfek saamgewerk het. En hierdie wyn vir ons op die einde van die dag, jy weet, gegee het. So wat nou? Wat is volgende?
nou begin ons weer van voor af. Ons gaan nou weer ons het ons 23 oes het nou net is nou net voltooi en ek is baie opgewonde. Die 23 oes vir die Sauvignon Blanc is werklik baie mooi en ek dink is definitief 'n trappie op. Jy weet op van die vorige oeste. So ja, dis die volgende stap. Is nou weer om die 23 wat ons nou al reeds in die kelder het om nou weer jy weet mooi te groot te maak. Ons sal hom seker in die volgende 3-4 maande sal ons hom bottel en dan hoop ons dat hy in die voetspore gaan van die voriges. Nou ek het al geleer jy moenie vir 'n wynmaker vra wat is jou gunsteling wyn of kultivar om mee te werk nie, maar ek gaan vir jou vra, is daar iets oor hierdie betrokke Sauvignon Blanc wat vir jou uitgestaan het? Ja, ek het nou een van my vorige stellingsmakers is dat dit is een van die cultivars wat jou op jou knieë nederig hou. Dis 'n cultivar wat jou elke dag in die wingerd hou. Hy gee vir jou 'n baie klein spasie, 'n klein tydraam om hom optimaal te kry. En hy hou jou in die wingerd. En jy weet as jy hom die dag reg vang, maak dit is 'n ongelooflike wyn. En wat nog mooier vir my is dat Sauvignon Blanc op die regte plek maak 'n ongelooflike wyn, 'n wyn wat jy nou kan geniet, 'n wyn wat jy môre kan geniet, maar ook jy kan hom 2-3 jaar later kan jy hom weet is net nog mooier. So 'n Sauvignon Blanc is vir my 'n baie unieke kultivar om mee te werk. So gesels Pieter Neil Rousseau van Darling Wynkelder en hulle het vanjaar die Revelation Suid-Afrika toekenning gekry vir die wyn wat die beste presteer het en dit is hulle Gustus Sauvignon Blanc 2020. Goeiedag, die pryse van B's, A2 en C2 karkasse vir week 14 van die jaar was basies onveranderd vanaf die vorige week en beide het net 0.1% in prys gestyg. Speenkalfprys het egter na 2 of 3 weke se effense styging weer met 0.9% afgeneem week op week en behoort verder te verswak soos wat speentyd vorder. Skaap en lamvleis aanbetref het lam A2 karkasse se prys week op week met 1.6% gestyg, terwyl die C2 is 0.3% duurder geword het en die speenlamprys met 0.5% gedaal het. Varkvleisprys het na 'n lang ruk van dalings effens gestyg met 0.6%. Daar was die afgelope week geen wol of bulkhaarveilings gewees nie. Wat die grane aanbetref het die geelmielie-prys week op week met 1.2% gedaal, koring het 0.2% goedkoper geword. Sojaboonprys is 2.6% af, terwyl die sonneblomprys ook met 1.4% gedaal het. Die graad 1 doseringwyprys wat basies die binneland en uitvoerpryse verteenwoordig het week op week met 2.7% gestyg en hierdie styging is grootliks as gevolg van die aanbod van dosering wat minder raak soos wat die winter nader kom en die prys behoort deur die winter verder te styg. Die rand het week op week onveranderd gebly teenoor die dollar, maar met 1.1% verswak teenoor die euro. And joining me now is Alexander Greer from Villera Wines. Now, their Villera Bush Wine 2020 received the Tonnellerie Sylvain Trophy for the best wine in an oak cask. Alexander, tell us about Villera. Is it a family winery? Brief history for us?
Yes, thank you. Thank you for having me. Valera Wines is a family-run winery. It was started by the Greers in 1983. We focus mainly on Cup Classic. We produced our first Cup Classic in '84. It's been in the family. 2023 is the 40th year it's been in the Greer family. But we also recently got bought out by a big French company. But the farm is still run as a family business. All the family members were all staying on, so everything is business as usual. It's just a change of ownership, actually. Yeah. So, are you particularly fond of working with Sauvignon Blanc? I particularly enjoy the variety itself. I think Sauvignon Blanc, the grape itself, it leans itself to so many different styles, and it's a very intriguing cultivar. I enjoy making the wine, especially this specific block that we have on the farm. I really enjoy this specific block. Yeah. As I mentioned earlier, you received the award for Best Wine Matured in an Oak Cask. Explain the process and why in an oak cask. Like I said, this specific block is quite a special block. It's an old bush vine block. It was planted in 1984, so it's part of the old vine series as well. And this block, it's quite unique in the sense that the block is split in half on two different rootstocks. So the top half being Richter and the bottom half being Ramsey. So that gives me two different flavor profiles. The Richter being a bit less vigorous and the Ramsey more vigorous. So I picked the block in two stages. The top part gives me more sort of gooseberry tropical notes, and the bigger part at the bottom is more sort of your pyrazine green fig notes. So I picked the block in its two different sections, and I do 24-hour skin contact in the press, and that's just to extract more structure and all those flavors out of the grape skins itself. After which I press it and then I take it into barrel, and everything is spontaneous fermentation. So I don't inoculate anything. I let the wine go wild in the barrels. Spends in barrel about 10 months. After which, after 10 months, bottle it. The reason why I use the oak casks is this block, like all those green pyrazine characters, so I use it just sort of to tone it down a bit, as it's a bush vine, dry land. So that just helps me tone down all those hectic green flavors and brings the wine a bit more in balance and gives you a bit more of a mid-palate structure. The 2022 vintage was sort of an outlier in the sense that it was 80% new wood, so new barrels. When I did the final blend and tasted through all the barrels, it ended up being 80% new wood, 20% older barrels. But in new wood as well, I use the bigger format. So I use 300 liters and 500 liters because I'm just really looking for the wood just to give me a little bit of mid-palate structure. I'm not looking for that over woody character at all. As the vines, being old vines, gives me so much character, all right, and the skin contact as well. So that's just sort of to bring the wine a bit more together. And also I stop malolactic fermentation. That's just sort of to keep the core acid of the wine going and keeping it as fresh as possible. So, what does this award say to you? It's an amazing award to win. I didn't expect it at all. But it's also nice because the style of wine that I make as well, it needs time in the bottle sort of to open up and come to its own. And I'm feeling at this stage it is it's been about, it's coming in a bit more on the own, open up a bit more. And it just shows the quality that there is in South African Sauvignon Blanc, especially these old dryland vineyards that we have in the country as well. That they can stand up to the rest of the world, and the quality is here. Alexander, thank you very much for your time. In closing, who do you see as your competition? New Zealand? No, the other guys in South Africa. New Zealand's always going to be the benchmark out there. They drive Sauvignon Blanc. They'd be amazing Sauvignon Blancs. South Africa, I don't think we're far behind. I think we've stepped up a lot over the last couple of years, especially with the Sauvignon Blanc Association and everything they're doing as well. So we're right up there now, I definitely say. And I think after this award ceremony, you can see with all the awards we won as well, that we are one of the big players now, which is awesome.
Congratulations once again to all the winners at this year's competition. That was Alexander Greer from Villera Wines, and this concludes our insert on the 2023 Concours Mondial du Sauvignon Blanc. And we trust we'll be back with more winning wine news on Plaas TV. Controle vir Fortuner. Julle trek ongekende terrein, hoor? Wil jou controle? Ontdeel het. Kom in Fortuner, rove terrein op pad. Activeer 4x4. Ontvang, gereed vir aksie. Missie voltooi, papa. Die splinternuwe Toyota Fortuner. Controle, daar's 'n probleem. Gee jou verbeelding die luksheid van vryheid.